I finished the amended draft for our proposal for the fundraiser. That's a lot of work. When do you sleep? Sleep? What's that? Ek kan nie vir jou soep lê as jy is hier nie. Jy was reg. As ons behoorlik vir die jare wat ons uitgemis het wil opmaak, moet ons meer one-on-one tyd. Ja. Jy moet se brief vir my vanaand help. Ek en Jermaine moet babysit. Ek wil nie alleen saam met hom by die penthouse wees nie. Nou vir jou pa se skat moet ons nog soek. Nee. Ons tot hier gebring, maar nou ek moet spaar. Sê net dis 'n groot skat.